Goeiedag, baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. God droom oor elkeen van ons se lewe en hy nooi ons om saam met hom te droom. Ons kyk in hierdie reeks na karakters in die skrif wat ja gesê het vir God se droom vir hulle lewe. Ons kyk wat dit vir ons beteken en hoe God se droom vir ons elkeen se lewe na ons toe kom. Hierdie week staan ons spesifiek stil by Jesaja se droom en sy roeping en kyk wat God in ons lewe en ons stories wakker maak daardeur. Ons lees saam uit Jesaja 6. In die sterfjaar van koning Josia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon, terwyl sy some die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy aangesig bedek, met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê, Heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, Wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is. Want my oë het die koning, die Here van die leerskare gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar afgeneem het en my mond daarmee aangeraak en gesê het, Kyk, dit het jou lippe aangeraak en jou skuld is weg en jou sonde versoen. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, Wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Hierdie verhaal gaan oor Jesaja se roeping. God wat oor hom droom en Jesaja wat wakker word om saam met God oor sy lewe te droom. God droom oor elkeen, ook oor elkeen van ons. En hy het 'n roeping vir elkeen van ons. Nou, hoe gaan ons te werk om ons roeping te ontdek of te verstaan? Wel, ons weet, God se droom staan gewoonlik nie in groot letters oor die hemel geskryf nie. Nog minder ontvang ons 'n rekenaardrukstuk stap vir stap daarvan. Die meeste van die tyd moet ons self probeer vasstel wat die persoonlike droom van God vir ons lewe is. Omdat dit gewoonlik verander na gelang van die verskillende fases van ons lewe, is hierdie soeke na God se persoonlike droom vir ons lewe 'n voortdurende, volgehoue proses. En hier is dalk 'n paar rigtingwysers wat ek hoop jou sal help om uit te vind wat God vir jou in gedagte het. Eerstens, om God se spesifieke droom vir ons te vind, moet ons 'n lewende verhouding met God hê. Ons kan nie ons eie drome produseer of roepings produseer of genereer nie. Hulle word ontdek in die aanwesigheid van 'n verdiepende intimiteit en verhouding met God. Ons moet almal, as ons werklik God se persoonlike droom vir ons wil ontdek, die voorlaaste stap van die 12-stap herstelprogram van die AA ernstig opneem. En dit sê, streef daarna om deur gebed en bepeinsing ons bewuste kontak met God te verbeter, terwyl ons alleen bid vir kennis van sy droom vir ons en die krag om dit uit te voer. 'n Tweede riglyn is om God se spesifieke droom te vind sal altyd jou lewe verryk. Ons moet altyd onthou dat die God wat ons roep ook die God is wat ons liefhet en wil hê dat ons voluit moet lewe. Daarom kan ons seker wees dat ons doen wat God wil hê ons moet doen. Dat dit 'n diep gevoel van vervulling en vreugde in ons lewe vir ons sal bring. Dit is ook so dat die beste ding wat ons kan doen om ons persoonlike roeping te ontdek is om te gaan sit en 'n lys te maak van al die dinge wat vir ons lewe gee en wat ons lewens verryk. Want dit kan vir ons leidrade wees oor God se spesifieke droom vir ons lewe. Derdens, om God se spesifieke droom te vind, sal die mense om ons se lewens ook verryk.
Dit het 'n vreemde manier om ons harte en gedagtes op ons naaste te reg. En so, ons begaafdhede te koppel aan 'n aspek van die wêreldse pyn en werklike menslike nood te help probeer verlig. Franciscus het gesê, wanneer ons op God se roepstem antwoord, word ons instrumente van God se vrede. Bring ons liefde waar daar haat is, vergifnis waar daar onreg is, geloof waar daar twyfel is, lig waar daar duisternis is. Om God se spesifieke droom te vind, sal ook meebring dat ons dikwels te doen kry met diepe gevoelens van verset. Ek is nie goed genoeg nie, soos Moses. Ons sal dikwels op allerlei maniere probeer 'n uitweg vind as ons God se roepstem hoor. Sommige van ons verskoning sal waarskynlik presies dieselfde as Moses in lyk. Jy mag dalk dink, ek is nie belangrik genoeg nie. Ek weet nie genoeg van God af nie. Wat as ek misluk? Ek is nie daarvoor bevoeg nie, of iemand anders kan dit beter doen. Identifiseer hierdie stemmetjies in jou lewe. Bring dit na God toe. Hy droom oor jou en hy wil jy moet saam met hom droom oor sy droom vir jou, oor jou lewe en wat hy wil hê jy moet doen. Mag jy vandag agterkom hoe hierdie riglyne deurspoel en deursyfer in jou lewe, in jou verhoudings, by die werk, by die huis. En dat jy geïnspireerd sal wees om agter te kom wat is hierdie spesifieke droom wat God vir my het. En hoe kan ek daarvoor ja sê? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons elkeen spesifiek roep. Dat U vir ons drome droom. Help ons. Help ons dat ons sal sien waar dit is waar ons lewe vind, waar ons mense se lewens verryk, waar ons agterkom U is heeltyd besig om met ons te praat en vir ons geleenthede te gee sodat ons hierdie droom kan ontvang. En saam met U dit te kan ontwikkel en uitleef. Help ons daarmee in Jesus naam. Amen.